Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Miniatuurperkies, kokerbome en avokadopere. Dis in ons program vandag. En die vervolgende storie van die groot pampoen. Ja, daar is hy weer. Ons rapporteer elke week terug oor die pampoen se vordering. Hallo julle, ek is Philip Venter. En ek is Cornelie Liebenberg. Welkom by Nisboere. In hierdie episode van Nisboere. Nisboere kuier by Henry de Wet van Pretoria. Sy het miniatuurperkies haar besigheid gemaak. Vandaar reis ons na Keimoes in die Noord-Kaap, waar ons by 'n kokerboomkweker van formaat meer oor hierdie gesogte plantspesie leer. Plus, ons lê besoek af in KwaZulu-Natal by 'n suksesvolle avokadopeerboer. Hier is Cornelie en Philip. Hallo julle en baie welkom. Ons hoop julle kuier lekker saam met ons. Ons skop die program met iets heeltemal anders af. Miniatuurperkies. Dis seker vir mense soos ek, Cornelie, wat nie groot perde in die agterplaas kan aanhou nie. Ja, hulle is daarom nie veel groter as wagter en hulle blaf ook nie so baie nie. Kom ons hoor hoe dit werk. Ons kuier by die jong entrepreneur Henry de Wet van Pretoria. Sy het miniatuurperkies haar besigheid gemaak. Van kleins af het ek groot passie gehad van perde. Ek was nog altyd baie lief daarvoor gewees. En as 'n kind het ek perdrylesse geneem by ryskool, maar ek het op 'n stadium gekom waar ek baie graag my eie perdjie wou gehad het. En toe ek so 11 jaar oud was, toe het ek nou gespaar. Ek het bymekaar gekom en ek het toevallig net so op Junkmail rondgekyk wat ek kan kry daarso en toe kom ek af op 'n swart en wit bont miniatuurperdjie. En ek het toe dadelik my hart verloor. Ek het vir my pa gesê nee, ons moet gaan kyk. Ons gaan kyk toe na die perdjie. En toe ons al kom, dis dit eintlik 'n so klein verwaarloosde perdjie gewees, so bang mens kon nie by hom kom nie. En dis ek eintlik met 'n seer hart daar weg en my pa sê vir my nee, dalk moet ons verder kyk, dalk soek vir iets beter. En ek het net heeltemal my hart verloor. So ons het toe 'n week daarna teruggegaan, daai perdjie gaan koop en dis waar my journey met die miniatuurperdjies begin het. Ek het hom geleer, ek het hom mak gemaak, ek het baie vinnig agtergekom hy het 'n groot talent vir spring en toe wou ek met die klein dingetjie gaan skou het. Soos ek begin meer navorsing doen het oor die miniatuurperdras, het ek afgekom op Paul Kuzyn, wat tot vandag toe nog my mentor is. Hy het my absoluut onder sy vlerk geneem, my geleer van die perde, my gehelp om my basies stoetmedies op te bou. Jy weet, as 'n skoolstudent het ek nie die kapitaal gehad om teelperde aan te koop aan die begin nie, maar ek het ander perde vir ander teelers geskou, geleer, opgelei en as in basies in ruil daarvoor vir betaling het ek dan 'n stoetmedie gekry. So dis maar hoe ek my basies medies opgebou het en vandag is ons waar ons is. So stoetteel is nog altyd vir my 'n groot passie. Ek kan vir ure sit en kyk na die perde, besluit wat se om by wat se medie te sit, om navorsing te doen oor die bloedlyne, te sien, jy weet, wat se eienskappe die perde het, wat jy moet verbeter, wat jy het wat goed is en wat jy wil vassteel. So dis altyd vir my 'n groot passie om net die regte things by die regte medie te sit. En natuurlik die perde as individue is vir my absolute voorreg om met hulle te werk, want hulle elkeen is spesiaal en kruip so diep in mense hart in. Ek's baie lief vir skou. Ek vat gereeld my perdjies om te gaan skou. Soos ek genoem het, my heel eerste miniatuurperdjie wat ek gekry het was lief vir spring geweest, so ek het hom na die springklassies toe gevat. En hy het daarin deelgeneem, baie goed gedoen waar ek net so roset gewen het op 'n slag. En soos wat ek my stoet opgebou het ek begin deelneem aan die teelklasse waar die perde beoordeel word op hulle konformasie. So dis basies waar jy net 'n patroon stap en draf en jou judge kyk net na jou perd se beweging, na sy konformasie, daai tipe van ding. So ek het altyd perde geskou wat nie my eie prefix het nie. En dit was altyd vir my ook lekker geweest, maar daar's 'n spesiale iets daaraan as een van jou eie perde iets kan wen. So ek het baie geseënd, ek het al 'n paar goeie trofees gewen, byvoorbeeld hierdie ouetjie wat hier langs ons staan, sy naam is Eli. Hy was laas jaar die kampioeningsvol van die jaar geweest, wat beteken hy het die meeste punte deur uit die jaar verwerf vir sy ouderdomgroep. So ek is verskriklik trots daarop. Is altyd lekker om 'n happy hoose perd te hê wat die pryse wen. En terug in 2019 het ek my eerste merrie wat ek geteel het in my stoet, het deelgeneem in die skoue en sy het ook baie goed gevaar van hierdie trofees se hane. Sy het ook die beste merrievol van die jaar gewen in 2019 en hierdie jaar het sy haar eerste vol vir my gegee, so dit is 'n absolute voorreg.
So by Happy Hooves het ons hoofding is maar die stoetteelery. So uit die stoet uit verkoop ons nou en dan 'n filletjie, of vir die troeteldiermark of vir ander teelers. Maar ons het ook 'n fotoshoot venue. So wat gebeur is die fotograaf by die kliënte hierdie venue en natuurlik is die miniatuurperdjies beskikbaar as 'n add-on feature. Dit help definitief om 'n glimlag op bietjie die se gesig te sit. So ja, ons het verskeie locations op ons eiendom waar die mense dan gebruik vir jy weet net 'n natuuragtergrond, dis 'n rustige atmosfeer, net om iets anders vir 'n familiefotoshoot te doen. So ja, dit is wat ons ook bied hier by ons. So die lekker ding van 'n miniatuurperdjie is hulle is verskriklik versatile. Hulle werk uitstekend as troeteldiere. So as jy kyk daarna om 'n perdjie aan te skaf as 'n troeteldier, baie belangrik om te onthou, perde is tropdiere, so ongelukkig kan mens hulle nie alleen aanhou nie, so mens moet so 2 of 4 op 'n slag aanhou. Maar hulle is presies soos 'n groot perd. Hulle eet wat 'n groot perd doen, net baie minder. Maar hulle word presies hanteer soos 'n groot perd. Hulle het alles dieselfde nodig. So as jy kennis het van 'n groot perd om oor te skakel na 'n miniatuurperdjie toe, is glad nie 'n groot sprong nie. As mens nou geen perdekennis het nie, sal ek net voorstel mens leer bietjie van hulle dieet, wat hulle mag, wat hulle nie mag nie, en maar net bietjie hoe om hulle te hanteer. So ek sal voorstel dat as mens dan kyk om 'n perdjie te koop, net by die koper dalk vra, spandeer bietjie tyd met my, wys my net hoe, maak my net bietjie touwys. Dit sal altyd goed wees as mens nie uit 'n perde agtergrond uitkom nie. So ek is baie opgewonde oor die toekoms van Happy Hooves. Elke jaar sien ons verbetering in ons filletjies en dit is absoluut waarna mens streef as 'n stoetteeler. Jy weet dat jou nageslag beter is as jou voorgeslag. So ek is absoluut opgewonde oor die toekoms wat die ras as miniatuurperd inhou in die land. Ek dink ons bereik ongelooflike hoogtes al klaar en dit gaan net beter elke jaar. En vir myself as 'n stoet dan sien ek ook baie uit. Ek sien net uit om te verbeter op wat ons reeds het, om uit te brei, nuwe bloed in te kry en aan te gaan op die trant waar ons nou is. Dis nou wraggies oulik, Philip, en daai dame is 'n regte volbloed nisboer. Ja, net wys mens net hoeveel soorte nisboere mens kry. Absoluut. Nou ja, julle, ons is binnekort terug. Ons gaan gou winkels doen. Nisboere reis na Keimoes in die Noord-Kaap, waar ons meer leer oor die kweek van kokerbome. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug. Nou besoek ons 'n baie besonderse kweker in die Noord-Kaap. Keimoes om meer spesifiek te wees. Dis 'n harde wêreld met sy eie tipe skoonheid en een van die plantspesies wat daar voorkom is gesog, die kokerboom. Ons stel jou voor aan Marina Botha, kokerboomkweker van formaat. Geniet die bydrae. Ek kom uit die Heksriviervallei uit, ek is daar gebore en ek was altyd baie lief vir plante. Ek het al daai tyd daar 'n kokerboom gehad wat hier van die Noord-Kaap afgekom het. En toe het ons na 30 jaar wat ons daar gebore het ons geskuif hiernatoe om groter grond te hê, om aan te gaan met die uitvoerdrywebedryf. En toe het ons plaas verkoop en my man het toe begin werk vir die ander uitvoerdryweboere en ek het toe nou bedags moes hier wees om te kyk na die terrein en my broer het 'n plaas hier waar 4000 kokerbome op staan. En ons het die passie gedeel. En toe het ek net eendag vir hom gesê ek wil baie graag probeer om te kyk wat kan ek doen met kokerbome en toe sê hy vir my doen. En toe het ek begin uitvind en navraag doen en ek het in Kimberley beland by natuurbewaring en by die persoon wat betrokke was by natuurbewaring en by toerisme. Ek het met haar gepraat en sy wil eers by my weet waar gaan ek die saad vandaan kry. En toe het ek nou al die oom ontmoet wat hier naby bly waar daar 300 volwasse kokerbome op sy terrein staan, op sy plekkie. En hy het toestemming geteken dat ek mag saad by hom kry. En toe het hulle gekom, sy het gekom uit Kimberley uit en 'n natuurbewaarder van Calvinia en hulle het daai bome kom boekstaaf. Hulle is almal gemeet, toe het ek toestemming gekry, toe kon ek begin met my kwekery. So ek is geregistreer as 'n beskermde flora kweker en verkoper van 2005 af
toe het ek begin met die kokerboompies, hoofsaaklik die aloidendron, die gytomum. Later het ons die bedreigde spesies ook gekry uit die Richtersveld uit. En toe het ek later begin met ander vetplantjies ook. Allerhande vetplantjies van die Namakwa-land en die Bosmanland. Meeste van hulle is beskermde flora. So dit is waar ek begin het en wat ek 'n passie voor het. Kyk, 'n kokerboom se wortels wil nie in die water staan nie. Hy wil ook nie verskriklik baie reën in sy kroon hê nie. So ons het wel 'n oorhoofse fyn missproei, maar hy moet baie vinnig droog, want die water moenie in die kroon bly lê vir te lank nie, want dan vrot hy. Verder is hy 'n ontsettende dankbare plant en hy groei ongelooflik maklik en hy is met baie min tevrede. Ons het op 'n stadium in 2008 het die mense groter kokerbome gesoek, toe het ek nog nie daai grootte nie. Toe het ons so vir 'n tydperk het ons aangekom by Van Reinstorp. Dit is mos nou die oudste en die grootste kokerboomkwekery in die land. Dit bestaan baie jare al. Dit het begin met ombuiswiese. Maar op die oomblik is ek die enigste kokerboomkwekery in die Noord-Kaap wat die grootte aanbetref. En ek kry van navraag oor die hele land vir die bome. En ek dink vir die Noord-Kaap is dit 'n geweldige aanwins, want al die padstalle nou in ons omgewing verkoop al my bome. En hulle moet gedurig maar aankoop, want die mense kom net eenvoudig, soos nou hierdie tyd en in die blommetyd, wat hier so baie mense deurry, want almal kom nou van die noorde af en hulle kom ry deur Appington en deur tot in Springbok. En baie kom weer van die Boland af en hulle kom ry hier deur tot in Gauteng. En hulle besoek die padstalle. So ek dink daar's 'n goeie aanvraag. So ek dink mense soek die kokerboom, veral plante liefhebbers, besondere plante, die ouens vra dit definitief. Kyk, vir niks is vir my 'n uitdaging nie. Ek het 'n passie vir die plante, so as ek laat iets my terughou om 'n ding te doen nie. Ek probeer my beste, maar vir my gaan dit daaroor dat 'n mens moet 'n passie hê. Jy moet 'n passie hê en jy moet kan aangaan, en ek verstaan dit is waaroor die uitdaging gaan, dat jy mos nou nie moet opgee nie. So dis nie vir my 'n vreeslike uitdaging. Ek hou mos van uitdagings, maar vir my gaan dit daaroor dat 'n mens moet probeer om te volhard in wat jy doen. Ek sal net wil hê dat ons jong mense dit moet doen. Ek inspireer almal. Ek het gister hier 2 jong mense gehad. Ek het vir hulle saad ook gegee. Ek het met 7 saadbakkies begin. In 'n klein hokkietjie. Is 'n meter by 4 meter hokkie met 7 saadbakkies. En dis waar ek vandag is. Ek was 61 toe ek begin het met die kwekery. So ek sal net aanmoedig, moet net nie moed opgee nie. Hou net aan. En begin met 'n klein paar plekkie, 'n klein paar houertjies, en maak net eers 'n proefneming en doen. Ek wil jong mense so aanmoedig om dit te doen, omdat die kokerboom so spesiaal is. Voel ek net, ons moenie ophou daarmee nie. Wow, Courtney, dit is wragtig indrukwekkend. Beslis, ja, mense ons kon dit ook op die aanlyn winkel koop, wat ons juist daar gestel het sodat ons kykers ons eie kreatiewe nisboere kan ondersteun. Nou ja, as julle nog nie van ons aanlyn winkel gehoor het nie, die naam is wowbuy.co.za. Ons probeer soveel as moontlik van ons nisboere se produkte daar lys. Nou so van kweek gepraat, Philip, iets wat vinniger as daai kokerboom groei is ons groot pompoen. Ek is baie seker hy gaan reusagtig groot word. Nog 'n wow, Courtney, is daai JEC bakkie waarmee die nisboere span ry. Ja. Hulle is mal oor hom. Ek wag net ons bietjie saam op een van hulle reise. Ja, sal dit gou moet gee. Maar daar is jy gaan nie, ons is nou weer terug. Net hierna, ons besoek 'n pragtige avokadopeerplaas in KwaZulu-Natal.
Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug. Die voordele wat avokadopeer vir die mense gesondheid inhou, het geen perke nie en al hoe meer verbruikers besef dit. Ja, die vraag is groot en die geleenthede onbeperk. Nisboere het gaan kuier by Lee Peddler op hul plaas Evergrow in KwaZulu-Natal, waar hulle avokadoboerdery van krag tot krag gaan. Farming's in our blood, and my mom and dad are both come from farming backgrounds, but it's not a generational farm that we've inherited here. My dad was disinherited, and it's one of those success stories where he came from nothing and he's built this empire without any financial assistance or family support. So it's one of those success stories. I was given the opportunity by my dad to come back to the farm. I'm actually a commercial helicopter pilot. So I moved back to the farm and we started building Evergrow, what it is, straight away. So this used to be a sugarcane farm, and each year we put in about 15 to 20 hectares. Evergrow is now about 150 hectares. We've got avos, we've got a bit of citrus, and each year I'm trying something new, putting something new in. Testing the waters, taking chances, taking risks, and hopefully it all pays off. I had this vision of putting in a facility, a packing facility, and it took us a while, but we eventually got it, and it's been running. The pack house has been open for, this was our 4th year packing, So the pack house is a whole different ballgame to like farming. So before we built the facility, we flew all over the country. We've visited many avo farms, avo pack houses, as well as apples, because the systems in terms of packing is very similar to apple farming in terms of the grading, and so we opted for optic grading and sizing. For us, it was a no-brainer. It is a lot more expensive than using people to grade and to sort. But for us, we had to go down that route. So our Pac-Man optic grading and sorting machine it's extremely high tech, and it takes about 50 photos per avocado. We're doing about 100 kgs a minute. So there's a lot of fruit going under that line, and it doesn't miss anything. And that's what I like about it. At the end of the day, that's where you see where the good farmers are and the bad farmers is in the pack house. So at Evergrow, during the peak season, we employ about 150 staff. We've got about 70 staff working in the pack house, and then the rest are on the farm picking or doing maintenance or whatever needs to be done on the farm. But across the whole of Peddler Agri, we probably employ about 500 staff. The thing about avocado farming is that it's very important for us to get our fruit into specific markets in the world, and it's all about timing. So the way that we can control that timing is by planting different varieties. So varieties that come into season earlier and then others that come in later. So we're not competing with Peru. That's our main struggle with regards to exports. So there's 2 very big challenges for us. One is the wind. Wind obviously affects the quality of the avocados, and that's how avocados are graded at the end of the day. 1st, 2nd, 3rd grade. 1st grade is all exported, 2nd grade is all local, and then 3rd grade goes to oil guacamole. And then the main challenge for us with farming avocados is Phytophthora. So Phytophthora is it's a soil-borne disease. And it affects the feeder roots of avocados. It's difficult to control once it's there. So we have to rather be preventative in the way we farm. So ideally you want to have really well-drained soils. And we also, at certain times of the year, we inject our trees with phos acid. So it's a very labor-intensive way of controlling Phytophthora, but it has to be done. The biggest, most rewarding thing to me is
but that's just my personal opinion. Is I love being in the pack house and seeing export quality fruit coming through. Then you know that your hard work throughout the years paid off. That's it really, and I'm not even joking. I get so excited about it. Farming's not easy these days, and the only way to be successful in farming is just to do it properly the first time, and also to just drive efficiencies at the end of the day. And that's the one thing I think I've learned from my dad, is that if you're going to do the job, just do it properly the first time around, because it's the comebacks that actually cost you money. I want to be the leading. I want to be one of the top guys in, I want to say, South Africa. No doubt in KZN, I want to be the go-to place in order to go and see how avos are grown or avos are packed. That's just what I want at the end of the day. I'm striving to be like a world leader in avo production and packing. Well, especially coming from a family side of things, I can't compare myself to a massive corporate company. I'm just trying to do my best, yeah. Kon wat vir my so opvallend was is die boodskap wat deur hierdie boer gebring is. Hy het gesê dat fokus om dinge die eerste keer reg te doen, né? En verbeter jou effektiwiteit. Ja, ek is 'n groot voorstander om te sê mens moet gaan leer by iemand wat klaar suksesvol is as om die wiel te herontdek. Ja. En daar's 'n baie getuielike goue draad deur al hierdie suksesvolle nisboere wat ons gewys het van hulle is netjies, hulle perstele is skoon, hulle is trots op wat hulle doen en hulle sien altyd geleenthede waar ander probleme sien. Ja, ek sien die geleentheid wat hy ook weer raak gesê het is die seisoen waarin hy sy avos groei en dan natuurlik die keuses van die avo kultivars wat hy gemaak het, maar hy het 'n groot waarde toevoeging gedoen deur daardie pakkies op te sit. En weer eens het hy gegaan en hy het die moeite gedoen om by ander medeboere uit te vind hoe om dit reg te doen, maar dit is 'n verskriklike diere uitgawe as jy dit so verkeerd doen. En ek dink ook hy sal seker die geleentheid gebruik om vir ander boere wat in die omgewing avos verbou ook dan nou verpak, omrede dit tog waarde toevoeg vir hulle ook. Nee, presies, en ek wil letterlik en figuurlik blik nou die vrugte van hierdie kreatiwiteit en ondernemingsgees van hom. Nou ja, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Volgende week is ons terug met nog kookwater nisboere. Groetnis. Tot volgende week. Jou toekoms lyk goed, goud soos 'n oormaat. Hier sal jy boer, dit is jou land, dit is die klank, wat jou hart ook maak, hou net aan glo. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit.